Filippense saam met my, Rinus van Sandwyk van Sion Gemeente in Parys. Vanmôre se tema: sien God raak in alle omstandighede. Ek lees vir jou vanmôre uit Filippense 1 vers 14 in die Nuwe Lewende Vertaling. En die meerderheid medegelowiges hier is so deur my gevangenskap en hulle vertroue in die Here versterk dat hulle dit al hoe meer waag om oor die boodskap van God te praat sonder om bang te wees. Wow, is dit nie 'n mooi vers nie? God is in beheer van alles wat met my gebeur, sê ou Paulus. Ek praat met my vriend John in Amerika, wat al 'n vrou en twee kinders in die hemel het. En hy sê vir my, Rinus, God gebruik alles in my lewe om die evangelie met mense te deel. Dus wanneer ek en jy in die warm water beland, dat die geleentheid kom om God ook daardeur te verheerlik. So, hoe verander ek my gedagtes? Ek begin anders dink oor my omstandighede. Dis 'n geleentheid dat God ook hierdeur verheerlik kan word en God al die eer kan kry. So ek kies om bly te wees, nie oor my omstandighede nie, maar omdat ek weet alles werk mee ten goeie en God sal die eer kry. So, ek is bly. Dalk dink jy vandag, my las is te swaar. Nooit. God sal ons nooit meer gee as wat ons kan hanteer nie. Kies om hom raak te sien in jou omstandighede en sien die geleentheid om hom daardeur te verheerlik. So ek wil hierdie gedeelte opsom vanmôre en sê, wees bly, want God is in beheer. Kom ons bid saam. Vader, baie dankie vir u woord wat vanmôre vir ons kom leer dat u selfs in ons krisis daarmee 'n plan het. Dankie dat ons kies om vanmôre in u bly te wees, omdat u in beheer is en omdat u 'n plan het met my lewe, omdat u ons vashou in die holte van u hand. Ek eer u daarvoor. Word verheerlik in hierdie dag, in Jesus naam. Amen.